Muziek Baie welkom by vandag se mosaïek oordeenking. Ons reis met die tema luister na jou denke. En ek wil jou uitnooi om saam met my te kyk vandag hoe rig jy jou denke om God in jou lewe te hoor of hoe luister jy wanneer God met jou wil praat of na jou toe wil deurkom. En ek deel graag die volgende skrifgedeelte met jou. Markus 12 vers 29, 30 en 31. Jesus het hom geantwoord: "Die belangrikste gebod is die volgende: Luister o Israel, die Here ons God is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou ganse siel, met jou totale verstand en met al jou krag. Die tweede gebod is net so belangrik." Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hierdie twee vorm saam, die allerbelangrikste opdrag. En ons dank die Here vir sy woord vandag. Hoe luister jy na die Here? Hoe let jy op in jou lewe? Hoe rig jy jou denke om agter te kom dat die Here met jou wil gesels of iets met jou wil deel? Ek het die afgelope tyd nogal baie aandag geskenk oor die woorde wat ek gebruik. En ek dink as jy so bietjie soos ek is, is een van ons voorkeere maniere om met die Here te praat, is deur gebed. Gewoonlik wanneer ons in nood is of bekommerd is of 'n uh, besluit moet neem of of daar baie dinge net in ons lewe is, dan is ons baie vinnig om te draai na die Here en te sê: "Help my. Ehm um, gee vir my, wys my. Ehm um, gooi 'n noodlyn uit, doen iets." En ek het agtergekom hierdie woorde is nogal woorde wat ek baie gebruik help my here. Ehm, um, kief my rigting. Soms al in my lewe te gesê gee my 'n teken. Maar wat ek agter begin kom het is, daar's niks fout met hierdie woorde in my lewe of om dit te gebruik nie. Maar wat ek sien is wanneer ek daai woorde gebruik, dan verander my posisie. Ek raak amper meer soos 'n toeskouer. Asof ek in hierdie situasie is, en ek rig my lewe, rig my denke op 'n manier waar ek sê Here, nou moet jy inklim. Help my, gee vir my, wys my en ons weet die Here doen dit. Ons weet hy wil dit doen. Maar ek dink my dilemma wat ek vir myself begin agtergekom het, is die manier hoe ek dan myself rig. Ek sit passief, amper soos of ek 'n wedstryd kyk. Die Here moet nou optree en ek gaan wag vir hom om deur te kom vir my en tot dan doen ek niks nie en dan baie keer sal ek sê sjo ek sekom die Here te hoor of hy's net nie daar nie of hy's te ver wanneer ek kyk na hierdie skrifgedeelte dan sien ek Jesus begin hierdie gedeelte met 'n baie belangrike woord kyk hierdie is die 10 gebooie se begin dit is dis die kern van wat ons glo en hoe ons moet leef Hy Jesus begin dit met die woord luister. Luister o Israel. Hy sê luister Werner, luister. En toe dalk begin agterkom. As ek regtig die Here wil hoor, as ek regtig wil uitvind waar sy in my lewe het ek nodig om my denke eers te draai, dan luister toe. Kyk want as ek en jy na iemand luister en regtig wil hoor, dan verander ons hele liggaamshouding sommer. Ek leun in. Ek sê Wat wat gaan hierdie persoon vir my sê? Wat wil hulle vir my wys? So my liggaam verander. Ek spits amper my ore soos 'n soos 'n kat wat iets hoor daar buite. Ek en jy kan nie sien wat die kat hoor nie, maar daai kat weet daar's iets en hy spits sy oor en jy kan sien hulle draai hulle ore so. Alles in ons verander. My denke verander totaal en al as ek begin met luister. Ek begin dink, ek begin observeer. Ek begin reflekteer oor dit wat na nou my toe kom. Ek luister met 'n oopheid en dinge soos aannames en vooropgestelde idees begin wegval. En dan gaan Jesus verder in die skrif en hy sê met jou hele hart en jou hele siel, jou hele verstand, al jou krag, jou bierman in jou self. En dan voel ek hoe hoe Jesus ons ons herinner dat God kom na ons om te deur ons hele lewe. En maar ek en jy begin luister. Ons denke rig na luister toe. Dan is ons teenwoordig, maar is ons is ook nie meer 'n toeskouer nie. Daar raak ons deelnemers. Ek en jy is aktief betrokke. Ons sê, "Here help my om beter te luister." Maar ek gaan nog steeds deelneem aan hierdie game. Ek gaan nog steeds in dit wees. Ek gaan nie nou ophou nie. Waars ek sê, "Wys my," dan sit ek baie keer passief terug. Ek kyk net. Hierdie vra vir groot onderskeiding wanneer die Here na ons toe kom in ons lewe. Om onderskei wat is ek? Wat is die Here? Wat is die wêreld? As ek en jy passief terugsit en kyk en net sê help en wag, dan is dit amper soos om 'n lotto kaartjie te koop in die see. Wel, ek sal maar kyk of ek wen. As ek nie wen nie, dan leef ek maar net soos ek leef. Vers is om te sê Ek het iets in my hand en ek gaan nie al my eiers in lotjou kaartjies se mandjie sit nie. Ek gaan lewe, ek gaan doen. Terwyl ek besig is hier, gaan ek aanhou leef. Ek gaan nie op een dingetjie staat maak wat dalk nooit gaan deurkom nie. So ek weet nie waar jy is vandag nie. Maar kan ek jou uitnooi? Wanneer jy vandag in jou daaglikse lewe besig is, by die werk, by jou gesin, dalk in die kar sit in die verkeer, wanneer dinge rof raak, wanneer jy besluit om te maak wanneer jy bekommernis het in daai gebietjie kom en jy draai na die Here toe om jou woorde dalk te verander van Here wys my na Here help my om te luister help my om op te let help my om agter te kom waar u nou is en kyk hoe jou posisie verander kyk hoe jou denke verander dat jy meer ontvanklik raak vir waar die Here nou in jou lewe is kom ons bid saam. Here baie dankie dat u na ons toe kom deur ons hele lewe. Here help ons maar leer ons dat wanneer ons luister, ons hele posisie verander. En Here, dis hoe ons na u wil luister. Dis ons ons self wil rig na u. Baie dankie dat u so na ons toe kom en dat u so graag met ons wil tyd spandeer. Dankie vir al die genade en al die liefde.